Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker, is 'n voorreg om hierdie pad saam met jou te stap, geestelik te groei saam met jou, accountable te bly saam met jou elke oggend en ja, ek kan maar net sê ons het begin om WhatsApp groepe te stig en hierdie oordeenkings te stuur, land en sand, oral heen. En as jy wil, as jy kan, begin 'n WhatsApp groep tussen jou vriende en copy and paste maar net elke oggend die link en stuur dit. Dis so maklik. Dit vat my 5 sekondes en ek stuur dit na 'n groep toe. En die groep groei net. Hou net aan groei. Dis amazing. So, jy kan dit ook doen. Jakobus 1 vers 13 is waar ons vanoggend is. Hy sê: "Laat niemand wat versoek word sê ek word deur God versoek nie, want God kan nie deur kwaad versoek word nie en self versoek hy niemand nie." Hierdie is 'n baie belangrike skrif, want baie keer is ons so bietjie confused, né? Ons dink is die Here wat dit aan ons doen. Dis nie die Here nie. Dis die wêreld, dis die sonde, dis die gebrokenheid, dis die duiwel, dis die slang, dis die verleier. Die alle seer, alle pyn, alle boosheid kom van die vyand af. Dit bestaan nie in die hemel nie. Daar is nie versoeking in die hemel nie. Dis volmaak. Dis net goeie gawes wat van God afkom. So hy sê, wanneer jy deur 'n moeilike tyd kom, moenie sê dis die Here nie. Jy kan bid en sê: Here, beskerm my, Here, bewaar my, Here, maak my sterk, Here, lei my op beter paaie. Jy kan God se hulp vra, maar dis nie God nie, want hy sê God is volmaak. Daar's geen skaduwee in God nie. Hy kan nie versoek word en self versoek hy niemand nie. Hy droom net goeie, mooi planne vir jou en my. En dis waarom glo in sy goedheid. God is goed. Hy's 'n goeie God, 'n goeie Vader, regverdig, heilig en liefdevol. Glo in sy karakter met jou hele hart. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ek bid vir my vriende, mense wat nou sê, maar Andries, ek gaan deur 'n moeilike tyd en ek bid en ek vra en hoekom is dit so moeilik? Hoekom help die Here nie? Here, ek weet U wil elke persoon help. En U help ons deur sterk te word. U help ons deur te leer hoe om beter te veg en meer gehoorsaam te wees en meer geloof te hê. Ek weet U hoor en U luister, want U is 'n goeie God. U versoek niemand nie. U laat val niemand in seer en pyn nie. U doen dit nie aan enige iemand nie. Dis die duiwel, dis die gebrokenheid. U is daar om ons te help. En daarom bid ek nou, versterk mense, tel mense op en gee hulle weer nuwe hoop en geloof en daai brandende vuur in hulle hart om te sê, saam met my God loop ek 'n bende storm. Saam met my God spring ek oor 'n muur. Maak ons sterk in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.